indruk in ons gevoel en ons hart teenoor U te openbaar wat ons regtig beleef. Maar U wat ons harte ken, weet vanmôre dat ons U liefhet en dat ons U sal prys deur al die eeue. Want U is waardig, so lofwaardig. Loof Koning Jesus, aanbid Immanuel. Russia, kan ek vra of jy nie net vir ons sal voortgaan in 'n dankgebed en net hierdie Immanuel sal. Vader, wat 'n voorreg. Wat 'n voorreg om vir U te kan sê, Abba Vader. Ja. Here, dat U ons raak gesien het om ons te red, Here. Vader, ek bid dat ons vanmôre elkeen waardig voor U sal staan, Here. Nie deur ons werke nie, maar deur U genade, Here. Vader, ons is so afvallig, ons is so sondig, Here. Maar nogtans maak U bemoeienis met ons. Here, ons kan vanmôre net sê, ons verlang, Here, ons verlang na U. Ons verlang om saam met U te regeer, Here. Ag, Here, ons gemeente in vanmôre in hierdie diens. En ons elke hart aan, Here. Vader, dit is nie U wil dat enigiemand verlore mag wees. Daarom bid ek, Here, versag elke hart daar vanmôre, Here. Aanvaar ons lof, Here, aanvaar ons aanbidding, Here, want U alleen is waardig, Here. Ons woorde skiet tekort, Here, as ons U wil verheerlik en U wil verhef, Here. Maar U ken ons harte vanmôre, U sien ons dankbaarheid, U sien ons liefde, Here. U sien ons honger en ons dors na U, Here. Ag, Here, ek kan net sê, gaan my nie verby, Here. Gaan my nie verby. Here, terwyl U anders weet, Here, terwyl U anders sien ook my, Here. Dit bid ek vir elkeen vanmôre, Here, dat U elkeen sal raak sien. Dat U elke hart, Here, sal aanraak. Dat U elke probleem sal uitwis voor die son, Here. Want ons dien 'n groot en 'n magtige, 'n heilige en 'n jaloerse God, Here. Daarom werk ons alles vanmôre aan U voete, Here. Ons begeer niks, Here. Nie silwer of goud, niks, Here. Ons soek net meer van U, meer van U Gees, Here. En ons eer U vanmôre. Ons kan nie genoeg, daar is nie genoeg woorde om te beskryf hoe kosbaar U vir ons is, Here. Ons kan net sê dankie, Here. Dankie. En weet dat U ons harte vanmôre raak sien, Here. Dankie, Here. Spreek tot ons Heilige Gees. Spreek tot die gemeente. Spreek U kinders luister vanmôre, Here. Ek dankie, Here Jesus. Dankie vir die voorreg wat ons het om U te ken. Om te weet ons is nie alleen nie, Here, maar U gaan ons vooruit. Al die lof en die eer kom U toe vanmôre, Here. Dis 'n klein nietige woordjies, Here, maar ons bedoel dit diep uit ons harte. En ek dankie daarvoor. Dankie, Jesus. Heilige en kosbare naam. Die naam bo elke naam, Here. Ek eer U. Ek eer U. Amen. Ons het dit nog nooit voorheen gedoen nie, maar ek voel gelei dat ons vanmôre as gemeente saam sal bid. En die een gebed wat ons almal ken, is die Onse Vader. Amen. Of jy nou sit of staan, is nie belangrik. Maar net daar waar ons nou verkeer, sal ons die Onse Vader saam bid. Onse Vader, wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U
die koninkryk kom. Laat die wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daglikse brood, en vergewe ons skulde, net soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking, maar verlos ons van die bose. Want aan U behoort die koninkryk, die krag en die heerlikheid tot in die ewigheid. Amen. Amen. Want as my beker van blydskap oorloop, dan bid ek maklik heeldag. En ek sing in die dag as my beker. En vanmôre my beker loop oor. Is daar nog iemand wat sê my beker loop oor? Dan sing ek maklik nie waar nie. Amen, amen, amen. Hey, nou ja, liewe vriende, ons gaan nou ons stembande weer gebruik, maar daar is soveel blydskap en waardering in hierdie vertrek. As ek net so oor die gehoor kyk, daar is van U wat ek redelik goed ken, van U wat ek nie so goed ken, en daar is van U wat ek geensins ken nie. Maar ek kan sien in diegene met wie ons al 'n pad stap, hoe die Here ons deurgedra het. En hoe dit baie keer maar broeksdeur gegaan het. Maar hier is jy nog steeds vanmôre. Watter jaar is jy gebore? 40s, 30s, 20s, in die 50s. En die sit jy nog steeds. Net die feit dat jy nog hier kan wees, is die goedheid van die Here. Enige hippies van die 60s? Nee, in die 60s. En nog steeds hier. Ek is 'n 70s baba. Ek is die jongeling hier tussen die vergadering. Maar hier is ek nog steeds. Dit is 'n teken van die goedheid. En vanmôre is daar iemand baie spesifiek wat nie meer kon terughou nie. Waar die Here haar in die aand met haar gespreek het en haar bewus gemaak het van sy goedheid in haar lewe. Ten spyte van soveel dinge wat verkeerd geloop het. En sy het my gevra, pastoor, asseblief, ek het nodig om net hierdie gemeente mee te deel van dit wat God in my lewe bewerk het. En ek wil graag vir my al geleentheid gee om dit te doen. Baie dankie. Goeiemôre. Goeiemôre. Het is wonderlik voor jullie te staan. En met jullie te kan gesels vanoggend. Ek het 'n hart vir mense en 'n hart vir die lyding wat mense deurgaan. Maar 'n mens ontwikkel net 'n hart vir mense en 'n hart vir lyding as jy self uitdeur is. Ja, amen. En Vrydag aand het die Here my aangespreek en ek het dit met Rian gedeel. By the way, Rian se foon is af 11:00 in die aand. Of ek ignoreer. Wat ook al. En hy het daarna uit Saterdag met my gepraat en ons het gesels en hy gevra my getuienis met julle kom deel. Nou, die probleem is die Here het iets baie spesifiek in my lewe aangespreek. Maar dis nie iets wat ek vir julle uit konteks uit kan met julle deel nie. So met die julle storie met julle deel. Ek moet letterlik die 59 jaar van my lewe met julle deel. Maar Rian het vanoggend ook self 'n boodskap, so ek kan nou nie al die tyd vat nie. Ek sal net 20 minute vat. En so wat ek gedoen het is ek het die Encyclopedia Britannica gevat en ek het hom gereduce tot dit. So ek gaan vinnig praat en ek gaan vir julle net die hooftrekke gee dat julle kan die agtergrond ken, want ek dink dit is belangrik dat julle die agtergrond ken, veral op die onderwerp waarop ek praat. En dis nie 'n onderwerp wat dikwels in die kerk aangespreek word nie, en dis van julle wat vanoggend dalk 'n bietjie geskok gaan wees as julle hoor waaroor ek praat. Maar dit gaan oor mense vir wie selfmoord daaglikse struggle is. Die gedagtes en die struggle daarvan, 'n daaglikse uitdaging is. Okay, kom ons begin. Maar voor ek begin wil ek vir julle sê, die goedheid van Jesus is al
wat jou staande kan hou. Amen. As jy vandag nie vasklou aan Jesus nie, het jy nie 'n katse kans om bly staande te bly nie. Dis waar. Vir 59 jaar is dit al wat my nog vandag hier laat staan. So as daar enige iemand is wat dink hy kan dit sonder Jesus doen, ek weet nie hoe mense sonder Jesus lewe nie. Ek weet nie hoe hulle fisies sonder hom lewe nie. Dit is nie maklik nie. Okay. Ons begin, gaan baie vinnig hierdeur gaan. 59 jaar gelede was ek gekonsieef buite-egtelik. Ek's 'n buite-egtelike kind. My ma was getroud en my pa was die biologiese pa was ook 'n getroude man gewees. Hulle het 'n buite-egtelike verhouding gehad. Die gevolg daarvan was dat my ma my probeer aborteer het. Satan was van die begin af wou hy my nie hier gehad het nie. Van die begin af wou Satan my nie hier hê nie. En toe soos jy kan sien, dit het nie gewerk nie. Prys die Here, dit het nie gewerk nie. Maar dinge het nie beter gegaan daarna nie. My ma was op daardie stadium, die man met wie sy getroud was 'n brutale man gewees. So my kinderdae, my grootwordjare was nie goed gewees nie. Ek is van klein tyd af was ek onderhewig aan seksuele molestering, fisiese brutale geweld, emosionele verdrukking. So dit het nie goed gegaan nie. Maar my ma prys die Here vir my mamma wat nou al op 11 jaar by hom is. Sy het van dat ek verstand gehad het vir my geleer van Jesus. Sy het die Here vir my 'n werklikheid gemaak van klein tyd af. Maar het jy die ander dag gesê, hy was vir jou 'n geskiedkundige figuur. Dis soos jy hom geleer ken het. Ek het hom leer ken as 'n regte lewendige God. Van kindsbeen af, en ek prys en ek loof die Here vir my ma daarvoor. En so ek het hom van klein tyd af geken, ek het hom van klein tyd af lief gehad. Die volgende 30 jaar toe ek nog groot mens geraak het nou nie veel beter gegaan nie. Want jy het al daai bagasie wat jy saam met jou dra en al daai dinge. So die volgende 30 jaar het so gelyk. Hard gestudeer. Vreeslik kennis opgedoen, die lewe leer ken, wou myself verbeter, wou uitstyg bo omstandighede. Die gevolg was gewees, hard gewerk, verskriklik hard gewerk, lang ure gewerk, my lewe weggewerk. Dit het tot gevolg gehad, egskeidings, met 'n S aan die einde, egskeidings. En ten spyte van my harde werk en my toewyding, retrenchments, want BEE is 'n regte ding. Hy's 'n regte ding en hy's uit 'n vlamskerp lem, as jou vel dit is. So dit het rof gegaan, en maar deur dit alles deur, het ek altyd die Here gehad aan wie ek vasgeklou het. Deur elke storm het ek die Here gehad aan wat ek vasgeklou het. En ek het altyd sy wil gesoek. Dit was die groot dryfveer in my lewe, was om die wil van die Here te soek. Dis al wat ek altyd wou gehad het. Heer, wat is u wil? Hierdie lewe wat ek lewe is nie die moeite werd om te lewe nie, want dit is nie lekker nie. Dit kan nie wees hoekom ek hier is nie. En ek het van jongs af vir die Here gesê, ek wil nie lewe nie. Ek wil nie lewe nie. Kom haal my maar net. Ek ken mos nou vir u. Ek het mos nou my hart aan u gegee. Ek is mos nou uitgelewe aan u. Kom haal my net, ek het nie nodig om verder hierdie lewe te lei nie, dit het van geen waarde nie, dit het geen nut nie, nie vir my nie, vir die mense rondom my nie, kom haal my net. En dit was my gebed gewees, my hele lewe, tot nou toe. En so het ek maar aangeploeter met die lewe, gedoen wat die wêreld doen, en gedink ek gaan gelukkig wees. Gedink die antwoord lê daar, want dit werk dan vir al die ander mense. Dit werk dan vir die ou langs my. So dit moet eventually vir my ook werk.
Dit het nie. Maar ons het aangegaan met lewe. En 5 jaar gelede toe het daar 'n dag in my lewe gekom wat ek net gesê het. Here, ek soek U met my hele hart, met my hele verstand en alles wat ek in my het. Ek gee alles op. As ek geweet het wat ek daai dag geuiter het, het ek dit nooit geuiter nie. Want die Here hoor ons gebede aan en hy hou jou by jou woord. Amen. En ek het daai dag myself opgeoffer vir die Here en hy het gekom en het my gevat. En daar het nie 'n storm losgebars in my lewe nie, daar het 'n orkaan losgebars in my lewe. En dit was 'n ontnigtering, want Here, U gee dan my hele lewe vir U. Hoekom raak dit dan erger? En die wil om te lewe het net nog minder geraak, nog meer verdwyn. En daar was baie dae gewees in my lewe wat selfmoord baie werklik was. Baie werklik was. Nie net 'n gedagte nie. Geweet hoe om dit te doen, geweet wat om te doen, geweet waar om dit te doen. Maar net Jesus het my daarvan weerhou. En ek is letterlik wanneer ek sê, net Jesus het my weerhou daarvan om my eie lewe te neem. Want ek het hom gesê, nog my hele lewe, ek wil U eer. My lewe moet U loof, en my lewe moet U prys, my lewe moet tot eer van U wees. En ek het geweet, om jou hand aan jou eie lewe te slaan, is die grootste oneer wat jy God kan aandoen. Amen. En ek het letterlik maar deurgekruip en net daaraan vasgehou. Net daaraan vasgehou. Jesus, altyd net Jesus. Maar dit het net nie baie verbeter nie, want 2 jaar terug het die grootste tragedie my getref wat my kon getref het. En dit het die laaste greintjie wil in my lewe uit my lewe uitgevat. En elke liewe dag van my lewe bid ek dat die Here my moet kom haal. Ek word in die oggende wakker en die eerste gedagte wat deur my kop gaan is, ag nee, Here, nie nog 'n dag nie. Net nie nog 'n dag nie, asseblief. Dit is my eerste gedagte. Die tweede gedagte is, hy het jou wakker gemaak. Keer op en keer aan. Maar die wil vir die lewe is nie daar nie, daar is geen genot in die lewe nie, daar is niks om voor te lewe nie. Jy staan in die oggend op en jy het niks en jy het niemand om voor te lewe nie. En jy sê vir jouself, ek is 'n citizen van heaven. Maar die geneigte is jy moet nog steeds hier lewe. En die pyne en die realiteit van hierdie lewe hou aan. En ek dink, dis nou die ergste wat kan wees, want dis 'n pyn wat ek elke oomblik en elke dag mee sal lewe. Toe kom Satan en hy moet nog so 'n bietjie sout in die wonde vryf. Want hy hou nooit op nie. Amen. Hy hou nooit op nie. Hy sal jou nooit los nie. Hy wil jou hê vir homself. Hy wil jou nie by die Here hê nie. As jy vir een oomblik relax, dan het hy jou. En Satan kom 5 maande gelede en hy vat my werk. Hy vat my werk weer eens. Weer eens retrenchment. En die geneek is dat in die verlede was ek jong geweest, ek het maklik weer werk gekry. Nou kyk die ouens na my kwalifikasies en dan sê, wow, jy is te oud. En dit is so ironies, want 20 jaar gelede het ek nie die helfte van die kwalifikasies en kennis gehad van wat ek nou weet en wat toe ek die werk gekry. En hy kom al dit weg. En die bietjie rede wat ek nog gehad het om in die oggende op te staan en aan te trek, is nou ook weg. En hy kom vat alles van my weg. Letterlik. Kom vat alles van my weg. Besittings, voorsiening, alles kom vat hy van my weg. En baie onlangs nog,
was selfmoord 'n baie aantreklike oplossing, 'n uitkoms. Baie tempting. Baie tempting. So maklik om dit te doen. Weer eens, kan dit nie die Here doen nie. Ek kan dit nie aan my Jesus doen nie, ek het hom te lief. Ek sal dit nie aan hom doen nie. Wyk Satan. Lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Daai ene. In elk geval, so het dit nou maar aangegaan. Maar die afgelope 5 maande, die Here sê ek gebruik alles ten goeie. Alles sal ek ten goeie gebruik vir julle. En die Here, afgelope 5 maande het die Here my op my knie gehou. Nou kom ek vertel vir julle wat ek daar ontdek het. Ek het dankbaarheid ontdek. Ek het niks gehad om voor dankbaar te wees nie. Daar was net distraction rondom my. Ek was alleen, eensaam, met niks. Geen rede om te lewe nie. Ek het dankbaarheid in dit ontdek. Want net hy is die rede vir ons dankbaarheid. Ek het my identiteit ontdek. Die van julle wat dink julle weet wie julle is, kom gesels bietjie met my. Ek het my identiteit ontdek. Ek het die dood van materialisme leer ken, maar in ruil daarvan het hy vir my 'n hemelse skat kom gee. Die onwerklikheid, die onsienlike hemel het my werklikheid geword. My skat, my hemelse skat, het my aardse skat kom vervang. Vrydag aand lê ek in die bed. En ek is een van daai mense wat klim in die bed, ek maak my oë toe op slaap. Jy is een van daai gelukkige mense. Ek lê nie in kontrole nie. Ek klim Vrydag aand in die bed en ek kan nie slaap raak nie, ek rond en ek kan nie verstaan wat aangaan. En die Here praat nie met my in die nag nie. Hy weet. Nella slaap. Nella se oë toe is, dan slaap sy nie meer van probeer wakker maak nie, uitgeweer nie. Party mense sê, hoe die Here het my in die middel van die nag wakker gemaak en met my gepraat. Hy nog nooit met my gebeur nie. Maar ek kan nie slaap nie. En ek lê, en ek rond, en ek tog laat ek net een van die boeke vat. Miskien wil die Here met my praat. Daar lê 2 boeke langs my op my bedkassie, lê nou al baie lank daar. Tog myself, kan nie dink dat die Here uit hierdie 2 boeke wat met my wil praat nie, want die een is The Living History of the Ancient World in Biblical Times. Weet jy wat die Here daar vir my wil sê nie? Die ander een is 'n dictionary van die Bybel. 2 boeke wat ek baie lief is vir om te lees, maar nou probeer ek hierdie boeke lees en probeer agterkom wat wil die Here nou my probeer sê, en daar's net niks. En ek is moedeloos, want ek wil slaap, ek is moeg, ek is vaak. Dit is laat in die aand. En ek tel later my selfoon op. Nou wil ek nie eintlik op my selfoon wees nie, want dis maar nie, dit hou my mos net nog meer wakker. Maar so in die nutteloosheid van skraal op my selfoon, begin my gedagtes rondloop. En die volgende oomblik dink ek aan my getuienis. Aan hoe my getuienis, toe ek dit nou begin skryf, het ek dit so 'n paar weke terug begin om my getuienis te skryf. Hoe dit aan die begin hierdie eenvoudige storieetjie was. Hierdie, soos ek vir Jan sê, dit was so 'n lineêre storieetjie gewees, ABC. En hoe dit verander het in hierdie wolk, hierdie massa van dankbaarheid en insig en kennis en 'n verhouding met die Here, 'n intimacy met die Here wat ek nooit op kon verwag het nie. Wat ek my hele lewe nagestreef het, maar nooit kon verwag het nie. En ek dink daaraan, en ek dink aan alles wat ek deurgemaak het. En ek dink aan letterlik hoe daar mense was wat my wou doodgemaak het, hoe ek myself wou doodgemaak het, hoe ek gesmeek het dat die Here my kom haal. En die volgende oomblik kry ek daai kol op die maag. Jy weet daai, as jy oor 'n wolkie gaan, en jou maag raak so weg, of as jy op 'n vliegtuig is en die vliegtuig
sak so. En jy kry so holkol op jou maag. Maar ek kry dit saam met butterflies, en ek is nie 'n butterfly tipe mens nie. En ek kry hierdie gevoel, en ek is so, en die Heilige Gees sê vir my, luister, jy het gesurvive. Jy het al hierdie goed gesurvive. Want dit is die wil van die Here. Wat ek vandag vir jou sê, jy lewe, want dit is die wil van die Here. Amen. Jesus en Jesus alleen is die rede hoekom ons lewe. Ons lewe vir hom en ons lewe as gevolg van hom. Amen. So ek het 2 antwoorde gekry. Ek het uitgevind hoekom ek lewe, want dis sy wil, en ek het sy wil gekry, dat ek my hele lewe lank gesoek het. My hele lewe lank wou ek nie lewe nie. Tot ek nou uitgevind het, ek moet, want dit is wat hy wil hê vir my. Ja, amen. Ek weet nie wat die toekoms inhou nie. Ek het geen idee wat die Here se planne met my is nie. Ek wil net vir julle sê, I'm happy to be alive. Amen. Prys die Here. Amen. Dankie vir jou gehoorsaamheid. Want vir my is die lewe Christus. Amen. En die sterwe is wins. En wat ek in die vlees lewe, leef ek deur die geloof in die Seun van God, wat my liefgehad en homself vir my oorgegee. Soos terwyl ek op aarde is, leef ek vir hom. Ons maak disippels van alle nasies, Amen. want God se besigheid is mense. Yes. En terwyl ek op aarde is God se besigheid my besigheid. Mense. Maar verlang ons om heen te gaan? Natuurlik. Dis by verre weg die beste. By verre weg. Korintiërs leer, en Paulus het gesê dat as ek by hierdie aardse tentwoning uitwoon, dan woon ek by hom in. Hy het vir Timoteus gesê daar in 2 Timoteus 4, hy sê, kyk ou Timoteus, ek het die goeie stryd gestryd, ek het die wedloop voleindig, ek het die geloof behou, en nou is daar vir my weggeberg. Daai weggeberg, ewige hoop. En ons weet dat daai dag gaan kom, Amen. maar dis God se wil, wanneer daai dag sal wees. Dis nie vir ons om te besluit nie. Nou ja, dat ek ook net 20 minute. So ek gaan nou ook om moet inkrimp, waar ons vertrou om teen 11 uur klaar te wees. Is dit reg? Ek wil hê dat ons aan vinnig sal blaai. En op vanmôre se hele diens gaan oor dankbaarheid. Dankbaarheid. En wat doen dankbaarheid? As jy, soos my suster, wanneer dit jou tref, wat God alles in jou lewe bewerk het, en dit word vir jou 'n werklikheid, nie net iets wat jy van weet nie, want ons weet te veel baie keer, ons weet te veel goed, maar jy beleef nie wat jy weet nie, dis nie vir jou 'n realiteit hier diep binne in jou hart nie. Ek weet dat my verlosser leef, maar leef hy hier binne in jou? Ja, ja. Ek weet God is goed, maar is dit vir jou 'n dag tot dag werklikheid? En daai oomblik wanneer jy gewaar word dat God is goed. Dis een ding om dit hier te weet. Dis 'n ander ding dat jy gewaar word. Ek weet Dawid het een keer gewaar geword dat hy koning is. Hy was nog al die jare koning gewees, maar toe eendag, toe lees hy die profetiese boeke, en hy word gewaar dat hy was deel van God se plan. En die skrif sê, en Dawid het gewaar geword dat hy koning is. Hy was nog die hele tyd koning. But it haven't dawned on him. En partykeer het die Here nodig om ons te ruk, Ja. so that it dawns on you. Yes. En my sussie, jy het gewaar geword. Jy het al die goed geweet, but it haven't dawned on you. Maar die son het oor jou opgegaan. En daar is mense, terwyl sy die getuienis bring, toe hoor ek hoe die Here in my hart vir my sê, dat daar was 'n individu, of dalk meer as een, wat self in hierdie maand gedink het,
Het is beter om nie hier te wees. Jesus. Maar vanmôre het God dit so bestel, dat jy hier sit, om die getuienis te hoor, sodat jy nie 'n keuse sal maak, wat jou ewige bestemming in 'n verkeerde rigting kan draai, want daar is net twee bestemmings. Saam met God in heerlikheid, of 'n ewige verderf. It's not worth it. Daar is 'n plan. Maar weet jy wat die Here in jou lewe wil bewerk? Is dat ons elkeen by 'n plek sal kom van totale gebrokenheid. Want solank as wat u en ek nog dink ons is in beheer, ek kan nog 'n plan maak. Ek het nog idees en ek het nog maniere wat ek kan eksperimenteer mee. Solank as wat jy nog dink jy kan dit doen, is jy nog nie op die plek waar God jou wil hê, waar jy sê, Here, sonder u kan ek niks doen nie. Amen. En dit kos dat die Here soms jou bring tot by 'n plek van gebrokenheid. Yes, amen. En ons wil weghardloop van gebrokenheid, want dis nie lekker nie. Maar God sê vanmôre vir iemand, moenie weghardloop van dit wat ek wil hê jy moet omarm. Prys die naam. Al moet jy kry. Want dit is in jou gebrokenheid waar God vir jou 'n werklikheid word. Waar dit nie net iets is wat jy weet nie. Dis nie net iets wat jy glo nie. Dit is wanneer daai lied sê, hy is 'n werklikheid. Amen. Maar ons moet breek. Met dit in gedagte, kom ons lees 2 Samuel 7 vanaf vers 18. Koning Dawid het toe ingegaan en voor die aangesig van die Here gebly en gesê, wie is ek, Here, Here? Wie is ek? En wat is my huis, dat u my tot hiertoe gebring het? Deurgedra? Hy het my deurgedra? Ja. En dit was nog te gering in u oë. Here, Here, sodat u ook aangaande die huis van u knegt tot ver in die toekoms gespreek het. En dit is die wet vir mense. Here, Here. Maar wat sal Dawid nog verder met u spreek? Want u ken u knegt. Here, Here. Wat kan ek nog sê, Here? U weet, Dawid is koning oor Israel. Ja. Hy heers vanuit Jerusalem op die troon. Die Here het Dawid se vyande onder sy voete onderwerp. En Dawid beleef 'n tyd van vrede in sy lewe. En hy geniet die voordele wat hierdie vredestyd in sy lewe vir hom en vir die volk waaroor hy heers bewerk het. Dawid sit in sy kasteel, in sy paleis, gebou uit duur sederhout, afkomstig van Libanon af. Hy leef in weelde. Intussen tyd het Dawid het bewerk dat die ark van die verbond teruggekeer het na Jerusalem, en die ark van die verbond staan in Jerusalem in 'n tent, en dis die middelpunt van aanbidding. Alles is net wonderlik. Dawid se beker loop as ware oor. Maar kyk hoe goed is die Here vir ons. Kyk hoe geseënd is ons. Kyk hoe hoog geseënd is God in my lewe en in die lewe van die volk waaroor ek heers. En terwyl Dawid nog so sit een aand en hy dink oor al die goedheid van die Here en die weelde wat God hom mee toebedeel het, toe dink hy by homself, hy sê, maar dis mos nie reg dat ek al hierdie weelde beleef en in 'n paleis bly uit sederhout saamgekap, maar die tent van die ark van die Here word in 'n tent gehuisves. En hy dink by homself, maar dis mos nie reg nie. En hy neem voor in sy hart, ek gaan vir die ark van die Here, gaan ek ook 'n tempel bou. En hy is so opgewonde, hy kan ook nie slaap nie, oor hierdie nuwe gedagte nie. En hy roep sy vriend Nathan,
En Nathan was 'n profeet, en hy roep hom, dis 'n nabye vriend van my, hy roep hom en hy sê, Nathan, ek het hierdie idee, ek wil vir die Here se ark 'n tempel bou, 'n magtige tempel. En ek kan dit lees, die voorafgaande verse van 2 Samuel 7. Ek som dit sommer net op, om tyd te spaar. En Nathan sê vir hom, man, dis 'n briljante idee. Jy moet vir die Here se ark 'n tempel bou. En daardie aand, toe Nathan terugkeer na sy huis, toe praat God met hom, toe sê hy vir hom, Nathan, jy het te vinnig gepraat. Jy het te vinnig gepraat, want Dawid gaan nie vir ons, vir my, 'n tempel bou nie. Want daar's te veel bloed op sy hande, hy het te veel oorlog gepleeg, daar's te veel lewens geëis. Sy hande kan nie vir my 'n tempel bou. En jy, Nathan, gaan vir Dawid die nuus moet meedeel, dat hy gaan nie die tempel bou nie. Maar saam met dit, Nathan, is daar ook goeie nuus. Want Dawid gaan nie vir my 'n huis bou nie, maar gaan sê vir Dawid, ek sal vir hom 'n huis bou. Dawid, jy gaan nie vir my 'n huis bou nie, ek gaan vir jou 'n huis bou. En Nathan word die volgende oggend wakker, en hy kom by Dawid, hy sê, Dawid, ek het vir jou slegte nuus, en ek het vir jou goeie nuus. Dawid sê, gee my die slegte nuus eerste. Hy sê, Dawid, God het aan my verskyn, en gesê, ek moet vir jou die boodskap gee, dat jy gaan nie vir hom 'n huis bou nie. Daar's te veel bloed op jou hande. Maar jou seun, wat na jou sal kom, Salomo, hy sal vir jou 'n huis bou. Hy sal nie vir jou nie, vir my. Hy sal 'n tempel bou vir die ark van die verbond. Maar Dawid, ek het vir jou goeie nuus. En dit is dat God ook vir my gesê het, dat alhoewel jy nie die huis vir hom sal bou nie, sal God vir jou 'n huis bou, en hy sal vir jou 'n bestendige nageslag gee. En toe Dawid die woorde hoor, God sal vir my 'n bestendige nageslag gee, toe interpreteer Dawid dit korrek. En dit is dat God deur my nageslag die Messias in die wêreld sal bring. Wow, wat 'n belofte. En in die oomblik toe Dawid dit snap, wat Nathan vir ons sê, toe sê Dawid, my vriend, verskoon my, maar ek moet nou gaan. En Dawid optrek na sy binnekamer, want hy wil alleen wees. Hy wil alleen met sy God kommunikeer, en met hom gemeenskap hou. En dis daar in sy binnekamer, waar Dawid toe teenoor God reageer, oor al hierdie dinge, wat God oor sy lewe het gespreek het. Nou broer en suster, wanneer jy gaan lees in 2 Samuel 7, en dis hierdie voorprent, wat vir ons bring, by vers 18 tot 20, dis toe Dawid terugtrek in sy binnenkamers, toe bid hy hierdie woorde teenoor God. Koning Dawid het ingegaan voor die aangesig van die Here, en hy het gesê, wie is ek, Here? Wat is my huis, dat u my tot hiertoe gebring het? En dit was nog te gering in die oë, Here, sodat u ook aangaande die huis wat u knegt tot ver toe in die toekoms gespreek het, en dit is die wet vir mense, Here. Maar wat sal Dawid nog verder met u spreek? Want u ken u knegt, Here, Here. Dis Dawid se reaksie teenoor alles wat hy gehoor het. Wat het hy alles gehoor? Want God het deur Nathan vir Dawid 'n paar dinge gesê. Gaan net gou vinnig terug met die oë in 2 Samuel 7 na vers 8. God sê vir Nathan, so moet jy dan nou vir my knegt Dawid sê, so spreek die Here van die leerskare, ek self het jou geneem uit die weiveld agter die skape weg, om 'n vors te wees oor my volk Israel. So wat doen God? Hy herinner vir Dawid in die eerste plek waar hy hom uitgehaal het. Dink bietjie terug, 40 jaar terug. Waar het God jou uitgehaal?
Dawid se gedagtes gaan terug en hy onthou as hoe hy sy jong seun van 14 jaar oud skapies opgepas het op die heuwels van Bethlehem. 'n rooi kop sproetgesig seentjie staan daar as 'n skaapwagtertjie, en 'n skaapwagter was seker die laagste van posisies in die werkskringe wat jy kon, dis soos vandag se vullisverwyderaars. Hy pas skapies op. Die Here sê, onthou waar ek jou gaan uithaal agter die skape. Onthou Dawid, hoe ek my profeet Samuel gestuur het na jou ouer huis toe. En hoe daar baie seuns was, baie groter en sterker as jy. En hoe ek hulle almal verby gesien het. En jou gekies het, hoe Samuel my profeet jou gesalf het. Hy het nou nog net skape opgepas. En die volgende oomblik salf Samuel om ons spore. Dink jouself daarin, een oomblik 'n skaapwagter. Die volgende oomblik 'n koning. God kyk met ander oë. For where people see a shepherd boy, God sees a king. Yes. Toe ek dit dink, en ek onthou hoe Samuel vir Dawid gesalf het in 1 Samuel 16. Toe kon ek nie anders as om op my eie lewe terug te dink en sê, vir jy sê ek, Here, in 'n nederige begin in my lewe, 'n armoedige huis. Nie goed geartikuleerend woorde nie, ek was 'n skaam seun, ek is eintlik nou nog skaam. Weet jy wat glo my nie, maar dit is skaam. Nou die Here 'n eenvoudige kind vat, en hom gaan haal uit 'n eenvoudige agtergrond. En sê, ek wil jou graag gebruik. Is jy bereid om te gaan? Ek kan nie anders as om net dankbaar te wees teenoor die Here, dat hy dit goed gedink het, om my ook uit te lig. Dink bietjie, dis sal waar het jou lewe begin. Waar is jy vandag? Waar het die Here jou gaan haal? Dink bietjie, hoe vuil was jy? Want ons was dood in ons misdade en ons sonde, Efesiërs 2. En jy het hy lewend gemaak, wat dood was. Ek het hom nie gesoek nie, hy het my kom soek. Hy het my kom was. Hy sê toch, ek het julle het my nie gekies nie, ek het julle gekies. God het sy liefde bewys, Romeine 5:8, dat hy ons gered het toe ons sondaars was. Hy het ons kom soek. Tamara, you had some tough times in your life. Waar het die Here jou gaan haal? Vandag het hy jou geplant. En jy blom. Moet nie vergeet waar hy jou gaan haal het nie. En hy herinner vir Dawid, jy was 'n skaapwagtertjie. En hy het jou koning gemaak en alles wat jy het, Dawid. Kyk, dit was ek. Want ek vir jou het my genade geskenk. So dis die eerste ding wat die Here vir Dawid aan herinner. Dan gaan hy verder. Hy sê vir hom in vers 9, 2 Samuel 7, en Dawid onthou, ek was met jou, oral waar jy gegaan het. Dawid, onthou jy, toe jy voor Goliat verskyn het, daar was ek met jou. Ek het jou die oorwinning gegee oor Goliat. Dawid, onthou jy al die vyande wat teen jou opgestaan het, ek het hulle voor jou uitverdryf, want ek was met jou. Dawid, onthou jy, hoe koning Saul jou wou doodmaak en jou ondergang gesoek het, maar Dawid, ek het selfs so bewillig, dat ek koning Saul in jou hand gegee het, maar selfs jy het nie jou hand aan die koning geslaan nie, want wie is ek? Om my hand aan die gesalfde van die Here te slaan. En ek het jou bewaar, koning Dawid. Almal het jou dood gesoek. Maar hier sit jy vandag in jou paleis. Ek het jou bewaar. Ek was met jou. En as jy agterkom, broer en suster, Dawid het dit nie maklik gehad in sy lewe nie.
Hy was 14, 15, 16 jaar oud toe hy as koning gesalf was, maar vir baie jare moes hy vlug vir sy lewe. En ek dink hy het ook baie keer gevoel, Here, hoe is dit dan? U het my gesalf as koning, maar ek moet weghardloop, ek moet wegkruip, want daar's 'n ander koning wat my lewe soek. Dink jy die Dawid het ook soms gevoel, wat is dit nou? Ek weet wie ek is in Christus, ek is gesalf. Maar ek moet heeltyd beklei net om aan die lewe te bly. Klink dit nie bekend nie? I know who I am, but what is this going on in my life? Hy het dit nie maklik gehad in sy lewe. En ek dink inteendeel, daar was gereelde oomblikke in sy lewe wat hy die dal van doodskade weer besoek het. Want hy dan met groot vrymoedigheid geskryf in Psalm 23, al gaan ek, vers 4, deur 'n dal van doodskade weer, ek sal nie onheil vrees nie, hoekom? Want U is met my. Dis al wat hom gehou het. Die wete, God is met my. My broer en suster, kom ek vertel vir u, die dag toe jy jou hart vir die Here gegee het, was dit geen waarborg dat teëspoed jou gaan vryspring. Ja, amen. Inteendeel, alle hel breek los die dag wanneer jy met God versoen. Amen. Het Dawid nie gesê in Psalm 34:20, menigvuldig is die teëspoede van die reg, en hy praat uit ondervinding, hoor? Menigvuldig is die teëspoede van die regverdige, maar uit die alles red die Here hom. Amen. Het Jesus nie self gesê in Johannes 14:22, julle sal deur baie verdrukkinge die koninkryk. Of nee, dit was 'n Handelinge. Johannes 14:22 sê, in hierdie wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed. Ek het die wêreld oorwin. Dit is Johannes 16:33 verskoon. Handelinge 14:22 sê, in die wêreld sal julle verdrukking hê. Julle sal deur baie verdrukkinge die koninkryk van God ingaan. Nou mag ek julle lekker deur mekaar. Dis Johannes 16:33 en Handelinge 14:22. Alright. Saffer gaan ek saffer. So daar's geen waarborg nie, maar God herinner vir Dawid, dis ek wat met jou was, wat jou tot hier toe gebring het. En dan sê die Here vir Dawid, hy sê vir hom, en het al jou vyande voor jou uitgeroei. Vers 9. God sê, ek is die een wat jou vyande voor jou uitgeroei het. En God het dit gedoen, want God het vir hom vrede gegee. Hy het seën beleef, want sy vyande was onder sy voete onderwerp deur die Here wat hom die oorwinning gegee het. En nou is Dawid geseën en hy beleef geweldige vrede in sy lewe. En God sê vir hom, en ek sal vir jou 'n groot naam maak. En het Dawid nie 'n groot naam gehad nie. Hy het vandag nog 'n groot naam. Dawid was bekend onder die volke. Hy was beroemd. Almal het geweet van Dawid. Inteendeel, as hy by dorpe ingestap het, het die diensmeisies uitgekom met tamboeryne. Dan het hulle Dawid se lof besing met gesang en tamboeryn geklank, want God het gesê, ek gaan jou naam groot maak. En Dawid se naam was groot gemaak. Tot vandag is Dawid se naam groot onder die volkere. En dan sê hy, hy sal jou groot naam maak. En dan kom die Here en hy gee hom hierdie belofte. Hy sê vir hom in vers 11, hy sê, ek sal jou rus gee van al jou vyande. En die Here gee jou te kenne, dat die Here vir jou 'n huis sal stig. As jy daar vol is, en jy met jou vaders ontslaap het, sal ek jou nakomelinge, wat uit jou liggaam sal voortkom, laat optree en sy koningskap bevestig. Hy sal vir my 'n huis bou, en ek sal sy koninklike troon bevestig tot in ewigheid. Dis daai woordjie tot in ewigheid, toe hy hoor dat God sal vir my 'n troon bevestig tot in ewigheid. Broers en susters, daar's net een wat tot in ewigheid leef, en dis Jesus wat gesê het, ek is gister, vandag en tot in ewigheid dieselfde. Ek is die Alfa en die Omega. Voordat Abraham was, Johannes 8, is ek! En toe Dawid hoor die woorde, ek sal jou koningskap bevestig tot in ewigheid, toe weet hy, die Messias gaan uit my lendene voortkom. Wat 'n belofte
Wat 'n belofte! En dan sê vers 16, en jou huis en jou koningskap sal bestendig wees tot in ewigheid voor jou. Jou troon sal vasstaan tot in ewigheid. So God gee hom al hierdie beloftes. En Dawid interpreteer dit en sê, die Messias gaan uit my nageslag na vore kom. En dit het ook so gebeur. Jesaja het dit bevestig. Gaan lees dit. Oh man, gaan lees dit. Jesaja 9. Ek probeer vinnig blaai want my tyd loop uit. Jesaja 9. Hoor wat sê hy daar. Hy praat oor die Messias wat sal kom. Hy sê hy sal genoem word wonderbare raadsman, sterke God, vers 5, ewige Vader, vredevors, tot vermeerdering van die heerskappy en tot vrede sonder sonde op die troon van Dawid en oor sy koninkryk, om dit te bevestig en dit te versterk. Die profeet het gesê, vanuit die koningskap van Dawid, vanuit sy nageslag, sal die Messias tot voorskyn kom. Kan jy onthou die woorde wat die engel aan Maria gespreek het, net voor haar geboorte, in Lukas 1. Daar in, ek dink is vers 32. Hy sê daar, hy sal groot wees en die seun van die Allerhoogste genoem word, en die Here God sal aan hom die troon van sy vader Dawid gee. Dit was bevestig. En Dawid kry hierdie beloftes van die Here. En die oomblik toe hy al hierdie dinge hoor, van hoe God met hom was, en hoe God hom uitgehaal het, en sy naam groot gemaak het, en nou gee God nog vir hom al hierdie beloftes. Toe is dit te veel vir hom. Hy kon dit nie in daai oomblik verwerk nie. Hy sê, Nathan, verskoon my. Ek het nodig om terug te trek. En hy het in sy binnekamer ingegaan. En hy het agtergekom. Ek het die woorde om te beskryf dit wat ek nou beleef. Dis oorweldigend. Dit wat God nou aan my bekend gemaak het. En Dawid het 2 dinge gedoen. En hiermee gaan ek klaar maak. Hy het 2 dinge gedoen. Toe hy met die Here praat. Die eerste ding wat hy bely, is sy eie onwaardigheid. Hy sê in vers 18, hy sê, Here, verskoon ek so by vers 9, hy sê, koning Dawid het ingegaan, en hy sê, wie is ek? Here, Here. En wat is my huis, dat u my tot hiertoe gebring het? Here, wie is ek? Wie is ek om dit te verdien? As ek dink, Here, al die beloftes, al die seëninge, u het my koning gemaak, 'n herderskind, 'n skaapwagtertjie. Kyk net hoe u my geseën het. En u het my 'n koning gemaak, en u het aan my guns bewys, en u het my vyande onder my voete verdryf. Wie is ek, Here? En Dawid word gewaar, dis die genade, op genade van die Here, dat ek is wat ek is, en dat ek het wat ek het. Dis God se genade. Liewe vriend, wees vir 'n slag eerlik met jouself, en gaan dink eerlik wat God al alles in jou lewe bewerk het. Gaan dink eerlik, as ek moet gaan dink in my lewe, oor waar die Here my moes uithaal. Soos Psalm 40 vers 2 sê, He brought me out of the miry clay, and He set my feet on a rock to stay. Daar waar God my uitgehaal het, en my gewas het, en gered het, en my 'n nuwe identiteit gegee het, want ek was 'n slaaf van sonde. Now I'm a child of the King, with Jesus my Savior, en ek dink waar hy my gaan haal het, en wat hy vir my gedoen het, en hoe hy my geseën het, en aan my guns bewys het, dan roep ek uit soos Dawid, wie is ek, Here? Amen. Dat u aan my so guns bewys. Die woorde nie.
En dan gaan Dawid verder. En ek kan dit self gaan lees, maar sê, en Here, asof dit nie genoeg is nie. Asof dit nie genoeg is nie, gee U my nog hierdie beloftes vir die toekoms. Here, wat U vir my gedoen het tot hiertoe, is meer as genoeg. Maar dan is nou nog al hierdie dinge wat voor lê. En Dawid sê, Here, ek het nie woorde nie. Ek staan sprakeloos voor U. Here, U weet, U ken die knegt. Ek weet nie wat om nog te sê nie, Here. It's just too much. Dawid, sprakeloos? Dawid, nie jy nie. Jy's 'n man wat weet om met woorde te toon, Dawid. Ek meen, Dawid, jy is tog die man wat woorde kan gebruik en artikuleer op 'n besondere wyse, soos niemand dit kan doen nie. Tannie Betty, jy wat ook woorde goed kan artikuleer. Kom ek sê, ons kan maar by Dawid 'n pleintjie gaan vat. Om woorde te gebruik, om jou emosies en jou gedagtes op papier neer te sit. Dit was Dawid se begaafdheid. Ek meen, gaan lees die psalms. Gaan sien dit hoe Dawid die vermoë gehad het om sy hart en sy liefde teenoor God uit te druk in woorde op maniere wat ons maar kan wens om dit te kan doen. Inteendeel, kom ons wees eerlik, hoe baie keer hardloop ons self na die psalms toe. Weet, as ons woorde soek en ons woorde kom kort, dan gaan soek ons 'n psalm, want ons wil vir die Here sê hoe bly is ons wil vir die Here sê hoe dankbaar is ons, en dan gaan soek ons 'n psalm en sê, Here, dis hoe ek voel, ons gaan leun so 'n bietjie by Dawid. Ja. Ek weet, Psalm 34 vers 2, daar's 'n lied wat ons sing, wat sê, ek wil die Here loof, ja, altyd prys, sy lof sal altyd deur in my mond wees. Dis Psalm 34 vers 2. My siel sal hom beroem, en die Here, maak die Here met my groot, en verhef sy naam. Is dit nie pragtig nie? 'n Psalm van Dawid, en ons gaan leer by Dawid, maar hier sê Dawid, hy sê, o Here, ek het nie woorde nie. Dawid, regtig, jy het nie woorde nie. Maar broer en suster, kom ek sê vir u, when I think of the goodness of Jesus, I stand in awe, I stand amazed. As die woorde om te beskryf wat God vir my doen nie. Ja, amen. Broer en suster, u sal weet, want daar kom tye in jou lewe waar woorde kort skiet. Amen. Tye in jou lewe wat so oorweldigend is, dat jy het nie woorde nie. Jy staan sprakeloos. En ek net sien, is dit net ek wat al sulke tye beleef het? En weet wanneer kom sulke tye? Op twee maniere. Of ontsaglike swaar kry. Weet al so swaar gekry dat jy het nie eers asem om net 'n woord te hê. Jy gaan sit op jou bed. En al wat uitkom is Ja. maar die Here ken selfs jou versigtiging. Ja, amen. Die woorde. Maar dan aan die ander kant, die was al so opgewonde en bly, want iets wonderbaar wat gebeur het in jou lewe, dat jy sê, oh my God, weet al dit beleef, dat jy's oorstelp van vreugde. Weet al twee kante beleef. Dis wat hy liede wat in jou hart kom wat sê, you've turned my morning into dancing again. You lifted my sorrow. I can't stay silent. I will sing for your joy has come. Whoa, whoa, whoa. Wie ken dit? It's joy unspeakable and full of glory. Full of glory, full of glory. And
so gaan dit aan, jy kan nie meer praat en nou sing jy maar. Kom vaar nie daar die stort, jy maak sommer jou eie liedere op. God is goed, ek weet dit, ja, halleluja. En dan sê jou vrou, wat sê jy daar? Ag man, dit het niks met jou te doen nie. Ek is net bly. Dit is wat Dawid beleef het. Hy het die woorde gehad, hy is sprakeloos. En nou begeer ek nie, dat u en ek ook sulke belewennisse sal hê. Maar God se godheid. Amen. En hier is Dawid, en hy is sprakeloos. Broer en suster, as ek getuienis soos dit hoor, en ek lees die woord van God, en ek sien wat die Here in my lewe doen, dan staan ek vanmôre ook sprakeloos. Dis wat die Here in jou en my lewe wil bewerk. Hy wil sy oneindige liefde mildelik aan elkeen van ons bewys. Lees net vinnig, my tyd is uit, maar who cares? Lees net vinnig, Efesiërs, hoofstuk 2. En dan vers 7. Hy sê daar, sodat hy in die eeuwe wat kom kan betoon die uitnemende rykdom van sy genade in goedertierenheid oor ons in Christus Jesus. Kan nie sien hoe God aan ons gedierig deur in die eeuwe wat kom en so ook nou sy genade en goedertierenheid aan ons wil bewys en openbaar. En broer en suster, dis sy genade en sy goedertierenheid wat my so sprakeloos laat. Petrus praat in 1 Petrus 1 van vers 8 van 'n onbeskryflike blydskap wat ons net gesing het, a joy unspeakable and full of glory. Paulus praat van 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan in Filippense 4 daarvan af vers 7. O broer en suster, dis wat die Here wil hê ons moet beleef, en dis wat ek begeer wanneer jy sy teenwoordigheid beleef, wanneer jy sy beloftes raak lees, wanneer jy verlustig in die woord van die Here, dat jy nog sprakeloos gelaat sal word, soos dit Dawid sê, Lord, this is too much. It is net te veel. Wanneer jy gaan lees in Petrus 2 vers 9, en hy sê, ek het julle gemaak konings en priesters vir my koninkryk. Dat jy dit lees en sê, wie ek, koning? Priester. Waar jy lees in Romeine 8:17, ek het jou erfgenaam gemaak, 'n erfgenaam van God die Vader, 'n mede-erfgenaam van sy Seun Jesus Christus, dat dit jou hart sal gryp en sê, wie ek, 'n erfgenaam? Wanneer Johannes 14 vers 2 lees, waar die Here sê, in die huis van my vaders is daar baie wonings, kyk, ek gaan om vir julle 'n plek te berei, en as ek klaar is, sal ek julle kom haal, dat julle kan wees waar ek is. Jy dink, Here, vir my, gaan jy my kom haal? En dan gaan lees in Openbaring, en jy sê, hoe lyk die plek? Waartoe ons gaan, ons het dit Vrydag bespreek, hoe lyk die hemel, 1400 myl by 1400 myl, en so hoog, en Sionsberg in die midde, die stad van ons God, Hebreërs 12, en ons lees van die pragt en die skoonheid, en die smaragde, en die jasper, en die sardius, en die deurskynende goud, en die heerlikheid van die Here wat daar gaan skyn, en ons wat so sterre gaan skitter, soos die heerlikheid van die Here oor ons skyn, volgens Daniël 12:3, en dit maak ons so opgewonde, en ek sê, Here, alles vir my, ek het die woorde om my waardering en dankbaarheid te beskryf. Dink bietjie. Dink vir 'n oomblik hoe die Here jou gered het, hoe hy jou geroep het, hoe hy jou gekies het en hoe hy jou geseën het. Dan sal jy ook kom by 'n plek wat jy sal sê, ek het nie woorde nie. God se genade is oorweldigend. How can I say thanks for the things He has done for me? Things so undeserved that He gave His only Son for me. The voices of 1,000,000 angels cannot express my gratitude. All that I am or ever want to be, I owe it all to you. Aan God al die eer wat wondere doen. My liewe vriende, is daar iemand wat ook soos ek voel vanmôre? Woorde is my. Ek het dit. Woorde is my. Soos hy net sê, maar hier moet ek. En ek moet sê, Here, U is alles vir my. U is die lied hier op my lippe. U is die naam wat ek bely. U is alles vir my. U is die weg,
U is my lewe. U is alles vir my. Augustine, God is goed vir sy. Amen. U kan saam met my getuig, as u dit voel in die hart vanmôre, Tamara, as jy dit voel vanmôre, wil jy nie saam met my vroeger staan en net vir die Here sê, dankie vir u. Dankie dat u my so diep gaan uithaal het. Dankie dat u my geseën het, gewas het, dat u my geroep het, as 'n seun en 'n dogter in die koninkryk in. Of Kathleen, ek is dankbaar saam met jou. Ek kan saam met jou vanmôre sê, hy het ons deurgedra, het hy. Deur al die ou storms, deur die ou manne wat ons so wil slaan. Gelukkig ek het nie 'n vrou wat my wil slaan. Maar ek weet, jy was al baie keer wat jy dan vir jou lewe moes die pad vat. En hier staan jy môre. En vandag dien die man die Here saam met jou, verstaan ek dit reg? So op sy manier. Op sy manier. Daar's nog werk om te doen. Maar hier staan jy. Sê net vir die Here dankie vir 'n paar oomblikke. Jy wil jy net jou oë opslaan. Val jy jou oop dood. Dan kom ons keer dit ons dank aan die Here. Thank you, Lord. God is good. My God, U is so goed vir my. U het soveel vir my gedoen. U is my al en al. Hoe kan ek dankie sê vanmôre? Hoe kan ek vir U wys wat ek werklik in my hart beleef? Hoe kan ek dit artikuleer, Here? Ek staan skaam. Want U goedheid is oorweldigend. Hoor vanmôre my opreg. So sê, dankie, dankie Jesus. Dankie dat U my liefhet. Dankie dat U my vrygemaak het. Ek is vry. U het die kettinge laat val. U het my die gevangenskap uitgelaat. U het my hoof gesalf met olie. U het my met vreugdeolie gesalf. U het my nuut gemaak. Ek sê vir U dankie. Dankie, dankie, dankie. Here, ons as gemeente staan vanmôre voor U. Ons woordeskat skiet ver te kort. Ons gedagtes gaan ver terug vanmôre. Ons herinner ons van waar U ons kom haal het. Onverdienstelike mense. Maar op U verdienste wat U deur die Seun vir ons beskikbaar gestel het. Kan ons vanmôre sê, in Christus Jesus is ons meer dan oorwinnaars. In Christus het ons die lewe en oorvloed. En vanmôre smaak en sien ons dat die Here is goed. En ons harte is oorstelp vanmôre. Ons bekers loop oor van blydskap. En ons wil net sê dankie. Dankie Jesus. Dankie Vader. Dankie Heilige Gees. Ons loof U.